Ek het op 'n stadium deur sulke dokumente gekyk. En hierdie was nie vir my nie, dit was vir iemand anders. En daar het gestaan my naam, Mariet, maar dit het die twee kolletjies opgehaad, maar die kolletjies is so half leeg. En toe denk ek, hi, kyk, dis is nie so weird van om die kolletjies op te sit nie. Ek was heel impressed. Daar was 'n deel met Nikkei, wat het gewerk ergens, maar dit is by ek plek waar ek dink dit is like soos die VNR of so iets, waar ek coding gedoen het, en toe praat ek met iemand, en toe uitgevind, ek het geweet, hy staan, maar jy weet, iemand anders gaan uitvind, en toe is hy bezig om te skryf na Britannica toe, en ek het gestap met iemand in a conversation gehad, oor like, hoe die muziek goed werk, en sê ek, praat ek van, ja, as jy jonk is, dan denk jy, o, jy het so baie jare, jy weet, ek kry crappy deals, en as jy jonk is, denk jy, o, jy gaan so suksesvol wees, jy gaan so baie geld maak, en dit maak jy saak, en jy wil net een voet in die deur kry, en dan meeste van hulle, dan hierdie ouens maak bank op jou, as jy jonk is, maar meeste van hulle, gaan weg, want hulle is net a flash in the pan, en dan doen hulle nooit daai en die ander goed wat hulle dink hulle gaan doen nie. Daar was 'n deel wat ek, dis so of like a demon type ding, wat ek nie rarig al vorm geken het nie, dis a female demon, en sy het like so so'n rooi body gehad, en like a geel kop, half insect like, my human size, en sy toe, sy kan van vorm verander, maar daar was op 'n manier, sy het die ander ou iets gedoen aan hom, hom beïnvloed of iets, en as sy nou na by hom kom, en sy het toe gegaan in die vorm van 'n model, sy het gesê net, I am a model, en dan verander sy die model, 3 jare achteraan, en sy is op so'n kaart, sy is like a klein library kaart, of iets wat sy raai. En, anyways, ek kom by hierdie, fuck, hierdie, dis is a warehouse area, of iets wat sy aankom, hierdie model, is in model form. En, daar is hierdie ou wat daar staan, en ewe skielik, dis asof die wind daar tref, sy kan nie voor en toe kom nie, maar dit is die wind, en ek besef in my droom, mens gebruik die wind as a metafoor vir, dis like a magnetiese, dis soos a magnetiese wegstoot, wat sy wegstoot word, so daar is nie rarig wind nie, maar dit is like, sy kan nie na by hierdie ou kom nie, like sy word weggestoot van hom af.